Hello, Hostabro. Hello, yes, ikka koeki bema. Nee, ette jongkom te klaar, Luister, ek bel gou want ek soek vir julle nou dringend. Ek wou mos nou 'n bietjie 'n paar goedjies verkoop nou daar op my website. Kan julle sommer vir my gou organise? Nee, sommer baie dringend, maar ek WhatsApp sommer vir jou presies wat ek wil hê. En dan WhatsApp jy net weer vir my terug. Men wanneer kan julle kom? Okay, thank you, Mr. Hostabro. Thank you. Ooh, ek kry al weer visitors. Hallo, hallo. Kan ek maar af? Ja, julle kan. Nee, ons is mos nou al in level 1, jy weet nie, waar die mense daar buiten aan gaan, sal die mens nooit sê dat was covertie, maar ek het julle gemis. Langlaas vir julle gesien. Ons het jou net so gemis. Ons het nou van die huis afgeweeg. Okay. Nee, ek het vir julle Rocky ready gesit, because die jaak is nou toe. Ja, nee, wat is okay. Ons is excited om vir jou te wees wat ons gedoen het vir jou. Hoe ek jy raai, wat? Wat? Jou winkel is online. Oh, moet die lief nie, redig. Online. So mense kan nou waai in my website gaan check. Kijk, nee, nou, ons gaat jou nou kom, drink jou dat, daar sê, is een rokkie vir jou op. Ek weet jy, hy moet seker die grootste glas kry. Cheers. Okay, cheers. Hey, dis kom vir 'n real celebration. Kom, ek wys jou. Okay. So, the people go koekiebema.co.za. Okay. Right, so die opening van jou website, daar sien jy. Hi, kyk hoe mooi is dit. O, ek kan nie glo, ek lyk so sexy nie. En die mense kan ons so 'n bietjie. Ai. Hoe dis vir my baie smaak. As min wat dit lyk. Hostabro, julle is regtig die beste. Jy het gesê jy wil van jou t-shirts verkoop. Ja, ja, ek wil 'n bietjie verkoop. 'N online store ook hê. So my net daar so. Net daar op. So dis is die regte online shopping. Yes. Okay. Dan mense al jou t-shirts produkte is die baba kroontjie. Ek sê jou. En raai wat koekie? Dit is net in swart, dit is wit ook. Oh, so daar's nog kleure so mense kan pick and choose wat hulle wil hê. Ja. Okay. Nou, online thing. En ek sien jy het nogal vir my speciale notas op daar gesit. Baie speciale notas. Net soos koekie dit sou sê. Weet julle mense, ek wil vir julle sê vandag, Hostabro gaat nog die land ruk. Julle moet te gaan uitcheck. My website is nou ready for action. Is nou live en direct. En nog als men een paar nieuwe product soek, julle moet te gaan check. En hoor jy so, daar is nie nog tyd vir familie discounts en so nie. Jy weet maar, so gaat die mense weer aan en whatever. Moet nie cheap visie, as ja, goedkoop genoeg. So ga check uit daar wat koekie het. It's only the beginning. Ja, kom watch the space. You can just click on add to basket as iemand nou hierdie t-shirt wil koop. Okay. Yeah. Ooh, jy die weekie. Ja. Yeah. So, add to basket, okay. Okay, so hulle kan so maar order 2 ticks. Yep. Oh. As hulle nou klaar het wat hulle wil koop. Ja. Dan kan hulle nou net update. Ja. Of hulle kan nou klaar gaan check out hulle. Okay. En luister, vir my paar mense wat nou nie naby bly nie, en hulle sê vir my miskien koekie, ons is nou in Eastern Cape of wherever. Dis uitgesoek koekie, daar is delivery reg oor die land. Dat kan nie waar wees nie. Soos, Joe, het julle gehoor, julle maak nou online shopping ook. Hostabro vir my het gesoek en I thank you. You're very welcome. Baie dankie, Hostabro. Op Koekie's nieuwe website. Op my nieuwe website, yes. Yeah. Ek vergeet, vir die eerste 10 mense sal Koekie's my personal delivery doen wat in the Cape Town surrounding areas. And I thank you.